Goeiemôre almal. Ja. Welkom by ons 13de lesing. Ons is nou op die halfpad merk van alles. Inteendeel, ons begin nou amper oor die halfpad merk oor te trap, van alles wat ons gaan deurstudeer. Nou alles wat ons gaan deurstudeer is nog nie alles wat in die Bybel staan, maar alles wat ten opsigte van hierdie profesie wat ons gaan uitlei. Vanaand se lesing is getiteld Buig voor Babilon. Net voor ons begin, kom ons by die woord. Ons liefde volg Hemelse Vader, vanaand wil ons elke een erken dat U die enigste aanbiddingswaardige God in die heelal is. Skepper God van hemel en aarde. En Vader, voor U is dit wat ons hoofde buig, en U alleen. Vader, ons vra vergifnis vir ons sondes, en Vader, waar U ons reeds vergifnis geskenk het, wil ons in danksegging voor U buig, en dankie sê. En Vader, dan wil ons ook bid vir oorwinning vir die sondes wat ons vashou. Vader, waar ons nou 'n les gaan studeer, wat so haarlyn breedte sny, op die waarheid wat U vir ons gestel het. Bid ek U beskerming oor ons almal teenwoordig. Vader, U seën oor die toerusting, U seën oor die DVD's. Vader, dat U 'n kring van engele sal trek rondom hierdie gebou. Vader, nie net waar dit aangebied word, maar waar dit gekyk word ook. Dat die bose eenkant sal staan en U werk ongehinderd voort kan gaan. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Nou, soos 'n goeie getroue persoon wil ek eintlik vir julle sê, wil ek amper die Engelsman sê, 'n klein disclaimer gaan gee voordat ons begin. Dat hierdie les is nie om te pik op 'n persoon spesifiek nie. Dis nie om te pik op 'n persoon of 'n kerk spesifiek nie. Maar dit gaan oor instansies en koninkryke en wat die Bybel vir ons sê dit is. Geensins sal ek vir jou sê dat jy onder jou redding onderhewig is aan wie jy behoort nie. Maar ek gaan wel vir jou sê, jou redding is onderhewig aan wie jy aanbid. En daarom het ons net een enkel medium, drie enige God, waardeur ons redding is. Nou Buig voor Babilon. Ek weet nie hoeveel van julle ken die geskiedenis van die Kolossus van Rhodes nie. Nou, op die Rhodes eiland het hulle in 283 voor Christus 'n groot standbeeld gebou van 110 voet hoog. Nou wat interessant is rondom hierdie beeld wat hulle geskep het, daai is nou nie 'n kunstenaarsvoorstelling, want hy is so 'n paar jaar na dit, is hy vernietig deur 'n aardbewing. Maar soos julle kan sien, staan hy in dieselfde formaat as wat die Amerikaanse Statue of Liberty is. Dis ook min of meer dieselfde idee waarom die Statue of Liberty gebou is. Maar wat interessant is van hierdie standbeeld is gebou uit koper. Maar is beslaande koper, hy is nie 'n soliede koperbeeld gewees nie. Dit is ysterraamwerk wat beslaan is met koper. 110 is net so oor die 30 meter hoog. Dit 10 verdiepings, 'n 10 verdiepingsgebou wat oor die hawe gestaan het van die eiland van Rhodes. Nou, wat baie interessant is die feit dat dit Griekeland is, of tydens Grieke se heerskappy, wat hierdie beeld gebou is. As ons nou begin in ag neem, wel, Grieke was nie aan bewind gewees nie, maar dit is Griekse eiland, dit is brons standbeeld, is iets wat ons al behandel het, nee. Nou as ons dan gaan kyk vir die storie, Buig voor Babilon, presies dieselfde het gebeur in die tyd van Daniël, Nebukadneser, en ons het ons eerste lesing het ons Nebukadneser se droom hanteer. En tydens Nebukadneser se droom, wat Daniël vir hom uitgelê het, is daar vir Nebukadneser hierdie groot standbeeld gewys met die kop van goud, lyf van silwer, buik van brons en bene van yster. En ons weet van die voete van yster en klei. En dit is vir hom gesê dat hy is die hoof van goud. Daniël 2 vers 38. Nou, wat
koning Nebukadneser nie baie van gehou het nie. Agterna toe nou die uitleg, hy was in die wolke oor die uitleg en hy het verstaan en hy het geweet Daniël praat die waarheid. Maar soos wat hy agterna so 'n bietjie besin het daaroor, het hy agtergekom dat daardie deel wat Daniël hom gesê het, en na u sal daar 'n ander koninkryk opstaan, geringer as die van u. Kyk sommer dit 'n laer markwaarde is goud. Dit is nou iets waarvan hy nie baie gehou het. Hy gehou van die idee van, hy is die kop van goud, en hy is die koninkryk. En toe gaan hy en hy besluit, maar weet, dis God wat vir hom die droom gegee het, dis God wat vir hom die uitleg gegee het, so die woord van God het vasgestaan, maar hy gaan maak toe 'n beeld. Hy gaan direk teen God se woord, en hy besluit dat dit gaan nie in sy koninkryk so werk nie. Hy gaan maak toe vir hom 'n beeld van 100 voet hoog, uit suiwer goud. Hierdie beeld is nie geskei in silwer, brons en yster soos die een wat in sy droom was nie. Hierdie een is van soliede goud gewees. Nou kan jy net dink, dit is nou 10 verdiepings hoog, goue standbeeld, wat se asemrowende gesig dit vir die mense moes gewees het rondom. Ek kan myself indink, nie eens heeltemal reg indink, hoe dit moes gelyk het nie. Maar hy gaan toe, en hy gaan maak die wetgewing dat hierdie standbeeld aanbid moet word. En hy wat nie neerval en aanbid nie, sal op die dag binne in die brandende vuur gegooi word. Daniël 3 vers 6. Nou, 'n interessante feit wat ek julle wil sê, is as ons gaan kyk, maak maar julle Bybels oop by Daniël 3. Let vir my op. Dis 'n paar woorde wat ek wil hê julle moet in ag neem as ons aangaan. En ons gaan vanaand en ons baie keer Bybel gebruik in plaas van wat op die skerm staan. Met die doel dat julle begin om hierdie die lesings wat nou volg, gaan fisies Bybelstudie wees. Baie sterker as wat ons reeds gedoen het. Kyk, ons het tot op huidige stadium begin en ons het vir ons 'n fondasie gebou op die rots en dit wat gaan gebeur tot aan die einde toe. Ons gaan nou daai padkaart begin inkleer. Vers 4. En 'n uitroeper het hardop geroep, julle word aangeset oor volke, nasies en tale. Let op, so dit is 'n mengelmoes van mense. Sodra jy die geluid hoor van horing, fluit, siter, luit, harp, doedelsak en van allerhande musiekinstrumente, moet jy neerval en die goue beeld aanbid. Gesamentlik met baie musiek. En soos wat ons reeds weet, die wat nie gaan aanbid nie, gaan in die vuur gegooi word. Nou ons weet uit die verhaal uit dat Daniël se 3 vriende, toe al die ander mense gekniel het om te bid, het Daniël se 3 vriende nie eens gemaak asof hulle skoenveters vasmaak nie. Hulle het regop gebly staan. Hulle het uitgestaan voor die koning. Nou, duidelik, die koning sy bevel was, dadelik in die vuur gegooi word, was dit nie? Maar Daniël se 3 vriende, die koning sien, dit is Daniël se 3 vriende, en hy dink so by homself, dalk het hulle nie mooi verstaan nie, dalk het hulle iets, dit is mos gehoorsame mense. En hy het hulle weer 'n kans gegee. En selfs toe hulle weer 'n kans gee, toe sê hulle vir hom, koning, ons sal nie buig voor jou beeld. Ons lees die woorde wat hulle gesê het, vers 18. Maar so nie, laat u, vanaf vers 17.
As ons God wat ons dien in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit u hand, o koning, verlos. Maar so nie, laat u dan bekend wees, o koning, dat ons u gode nie sal dien nie, en die goue beeld wat u opgerig het, nie sal aanbid nie. Direk teen die koning gedraai, en het vir hom regtig gesê, selfs al verlos God hom nie, sal hy nie aanbid nie, al drie van hulle. En dit het die koning baie ontstig, dit het hom vreeslik kwaad gemaak. En hy het opdrag gegee, dat die manne geboei word, dat hulle vastgebind word, met touwe vastgebind word, die vuuroond. Nou ons kan aanneem, dat hierdie was 'n vuuroond gewees, wat hulle gebruik het om die goud te smel, om die standbeeld op te rig. Want ek meen, dit was nou nie raar dat die vuuroond sommer net daar buiterhand sal hê nie. Maar hy het die vuuroond laat aansteek, en dit 7 keer warmer laat maak. Weet jy, 7 keer. Daniël 3 vers 21, toe is daar die manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en hulle tulbande, en hulle ander klere aan, en hulle is binne in die brandende vuuroond gegooi. En wat gebeur daarna? Koning Nebukadneser het met 'n skop agtergekom, Daniël 3 vers 24, hy het gesê, het ons nie 3 manne geboei binne in die vuur gegooi nie? Hy antwoord en sê, kyk, ek sien 4 manne los binne in die vuurwandel, sonder dat daar 'n letsel aan hulle is. En die voorkoms van die 4de lyk soos die van 'n gode seun. Son of God, sê die Engelse vertaling vir ons. Nou mense, daarso het hy hom erken vir wie hy is. Die teken wat ons het is, Jesus is by ons, deur die verdrukking, deur die vuuroond. Hy's daar, binne-in, om ons te beskerm. Daai mense het nie, daar's geen letsel aan hulle gewees nie. Die Bybel sê verder, daar was nie eens 'n reuk van rook aan hulle gewees nie. Niks het oorgekom nie, maar hulle was vasgebind toe hulle ingegooi is. Die bande wat hulle vasgehou is afgebraak. Sê die Bybel nie vir ons dat Christus ons vry maak nie? Nou, hoe vergelyk die storie in Daniël 3 met die van Openbaring? In Openbaring gaan ek julle vat na Openbaring 13, dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. Die Babyloniese koning, 'n kragtige wêreldleier, het 'n valse beeld geskep en het aanbidding afgedwing in teenstelling met God se bevel. Presies dieselfde wat ons in Openbaring 13 sit. Nou, as ek nou vir julle 'n stywer in die armbees kan gooi hierso. Nou wat is ons geskape? God se beeld. Na God se beeld, die beeld van God. Hou 'n gedagte, ons gaan nou later draai. Wat is hierdie 3 engele boodskap van Openbaring 14? Ons glo as 'n kerkgenootskap waarna ek behoort, ons verkondig die 3 engele boodskap van Openbaring 14. Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7, die eerste engel. Waar anders te lees ons woorde wat gelyk met daardie? Exodus 20 vers 8 tot 11. 'n Identifikasie van wie aanbid moet word. Die een wat skepper God is. Omdat hy die see en die waterfonteine gemaak het. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die gruwigheid van haar hoere.
As ons dink aan Babylon, dink ons aan koning Nebukadneser se ryk, wat ons weet het al lankal teruggeval. En ons is daar nou 'n hele klompie eeue na dit. Maar Babylon is nog steeds 'n aspek. Nog 'n aspek van Babylon, toring van Babel, ontstaan van menige volke, nasies en tale. Dan, die derde engel. As iemand die dier en sy beeld aanbid, en 'n merk op sy voorhoof, op sy oog, op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God. Twee belangrike punte wat ek wil hê julle moet oplet, want ons gaan terugkom hiernaartoe. Nie vanaand nie, maar op 'n latere lesing gaan ons hier intensief terugkom. Daardie merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang. Dus of die hand of die voorhoof. Nou ons weet, die grimmigheid van God kom wanneer? By sy wederkoms. Wanneer ons sien, hy terugkom. En sou julle voor saamstem dat daardie eintlik vir ons nog 'n aspek gee wat met redding te maak het, met aanbidding, met verlossing te maak het, wat dit soveel belangriker maak om te studeer. Wat verteenwoordig 'n dier in Bybelprofesie? Let op, daai teks het gesê van die dier. Wat verteenwoordig 'n dier in die Bybelprofesie? Nou ek gaan nie vanaand vir julle sê wat ek dink dit sê nie. Ons kan gaan kyk, die Bybel gee vir ons uitdruklik waarvoor dit staan. In Daniël 7, nou, bietjie terugvoer, bietjie hersiening. In Daniël 2 het koning Nebukadneser 'n droom gehad. En Nebukadneser het gedroom van die standbeeld. In Daniël 7 droom Daniël en hy sien 'n gesig. En hy sien 'n gesig van 'n leeu, arendsvlerke, van 'n beer met 3 ribbes in sy mond en sy een kant is gelig, van 'n luiperd ook met 4 koppe en arendsvlerke, en dan van 'n vreeslike dier met 10 horings op. Nou, toe hy dit nie verstaan nie, toe kom hy heel terug en sê vir hom, hierdie groot diere wat 4 is 4 konings sal uit die aarde opstaan. So wat verteenwoordig die diere? Die 4de koninkryk sal op die aarde wees. Dit wil sê, dit is koninkryke wat op hierdie aarde is. Nou as ons gaan kyk na die standbeeld van Daniël, is daar 4 koninkryke gewees in die standbeeld, en nou is daar 4 diere wat die konings is. Dan gaan vir julle kan wys dat dit van presies dieselfde is. Daar 'n korrelasie tussen die leeu en die kop van goud, die beer en medenperse, die luiperd en die vreeslike dier is. Maar in Daniël 8 kry ons nog 'n gesig wat hy sien. En hierdie gesig gaan ons ook in diepte studeer op een van ons latere lesse. Maar die harige bok is die koning van Griekeland. Nou is dit vreemd dat 'n dier 'n land voorstel. As ek vir julle 'n kangaroo op die skerm sit, dan wie dink jy? Australië. As ek vir julle 'n arend opsit, Amerika. As ek vir julle 'n ysbeer opsit, Rusland. So dit is 'n amper sê 'n Bybelse praktyk om 'n dier te vergelyk met 'n koninkryk. En dis iets wat ons vandag nog doen. Hoe identifiseer die Bybel hierdie dier? Ons lees in Openbaring 13 vers 1
En ek het op die sand van die see gaan staan. En ek het 'n dier uit die see sien opkom, met 7 koppe en 10 horings, en op sy horings 10 krone, en op sy koppe 'n naam van Gods lastering. Nou, maak my julle Bybels oop by Openbaring 13. Ek lees natuurlik in die 33ste vertaling, hè. Maar Openbaring 13 vers 2. En die dier wat ek gesien het, was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die bek van 'n leeu, en die draak het hom sy groot krag gegee, sy troon en sy groot mag. As julle nou vir my, en ek moet eintlik julle gesê, dat julle vingers by Daniël 7. Want as jy by Daniël 7 gaan lees, vanaf vers 4, sê hy vir jou, die eerste dier wat hy sien, is soos 'n leeu, en hy het vlerke van 'n arend gehad. En die ander dier, die tweede het gelyk soos 'n beer, en is aan die een kant opgerig, met 3 ribbes wat in sy bek tussen sy tande is. Vers 5. En vers 6, daarna het ek gesien, kyk, daar was 'n ander een, soos 'n luiperd, en dit het 4 vlerke van 'n voël op sy rug gehad, ook het die dier 4 koppe gehad. En dan vers 7, daarna het ek in die nagesig gesien, en kyk, daar was 'n 4de vreeslike en skrikwekkende dier. Nou, hy begin met die leeu, dan die beer, dan die luiperd. Maar as ons Johannes se voorstelling sien, begin Johannes by die luiperd, dan die beer, dan die leeu. Hoekom? In Daniël se tyd was hy in die toekoms gekyk. In Johannes se tyd kyk hy in die verlede. Dit sit vir ons min of meer waar ons was in Johannes se tyd. Die vreeslike dier wat hy gesien het. Selfs soos julle nou op die skerm sien, die 4 diere waarvan hy gepraat het, en dit is almal 'n samevatting van wat Daniël gesien het. Is hierdie dier, is een dier, maar is 'n samevatting van daardie 4. Nou as ek vir julle sê, dat in die geskiedenis, wat die koning gedoen het, is hy het 'n land ingeneem, en daai land het natuurlik deel van hom geword. Hy is nie gekoloniseer en independent gelos nie, hy het deel van hom geword. Dit is hoekom ons gesien het by die aanbidding van die standbeeld, dat nasies, volke en tale moes luister. Want hulle was almal deel gemaak van Babylon. En terloop, as jy net boontoe lees, dan sal jy sien, dit was in 'n provinsie van Babylon gesit, die standbeeld. Wat sê dat die wêreld was klaar in daai stadium in die antieke tyd een gewees. Nou, toe Mede en Perse vir Babylon inneem, toe maak Mede en Perse ons nou Babylon deel van hulle. En toe Griekeland inkom en hy neem Mede en Perse in, toe neem hy ons outomaties Mede en Perse en Babylon in. Maar die harige boek wat ons lees van in Daniël 8, sê vir ons dat hy een prominente groot horing gehad het. En hierdie horing het afgebreek toe hy nog jonk was. Ons weet, horing is 'n koning, dis Alexander die Grote, wat op die jong ouderdom dood is. En na hom het 4 horingkies uitgekom. 4 horingkies na die 4 windrigtings van die aarde, noordoos, suid en wes. Nou, ons is nog steeds Griekeland. Want dit is Griekeland wat nou deel in 4. Ons weet uit die geskiedenis uit, dat Alexander die Grote het 4 generaals gehad, wat na hom geregeer het. Ons het ook een van ons vorige lesings deurgegaan. Dat daar die 4 generaals wat geregeer het die een na die suide toe, het sterker geword. En dit is waar Rome is. Waar Romeine of Rome tot stand gekom het in die
volgende dier, volgende mag. Want hy het uitgebrei na die 10 koninkryke toe. Die 10 horings wat ons sien op die 4de dier. Die 10 tone van die standbeeld. Nou die Bybel sê dan weer vir ons in Daniël 8, en ons kan teruggaan, net gou na Daniël 8 toe. En dit is vir my baie belangrik dat julle hierdie self lees. Daniël 8 vers 8. En die bok het uitermate magtig geword, maar toe hy sterk was, het die groot horing afgebreek en 4 aansienlike horings het in sy plek uitgekom, na die 4 windstreke van die hemel. Daar het ek gesê, vers 9, en uit een van die, onthou, 4 horings, en uit een van die het 'n horing eers klein uitgekom, maar dit het baie groot geword, na die suide en na die ooste en na die pragtige land toe. En dit het groot geword tot by die leer van die hemel, en het sommige van die leer, naamlik van die sterre op die aarde laat val, en hulle vertrap. Selfs tot by die vors van die leer het dit groot geword, sodat die voortdurende offer hom ontneem en sy heilige woning neergewerp is. En ons gaan hierdie dieper studeer as ons by vers 14 kom, ek het nou amper te ver gegaan, amper die volgende lees ek vooruit agter. Nou wat belangrik is, dat ons sien, dit kom uit hierdie 4de horing uit. So dit is deel van daardie groep wat sterker word. Nou, ons moet weet, wie is hierdie dier? Bybel sê vir ons, punt 1, hy kom op uit die see, Openbaring 13. Punt 2, hy ontvang sy krag, plek en die gesag vanaf die draak. 3, hy word 'n wêreldwye speler. 4, is skuldig aan godslastering. 5, regeer vir 42 profetiese maande. Punt 6, ontvang 'n dodelike wond wat genees. Punt 7, dit is 'n godsdienstige instansie wat aanbidding ontvang. Vers 8, vervolg God se heiliges. Punt 9, het die geheimsinnige getal van 666, en ons 10de leidraad is gelei deur 'n hoogste man. Nou terug by Openbaring 13. Dan gaan nou vir julle prontheid, reguit van die begin af hier sê. As ons lees vers 4, ons het nou gekyk na die punte, en skies ek moes dit net verder gelees het, en dan het die draak aanbid wat die dier mag gegee het. Dit is wat ons sien, wat hy sy mag ontvang van die draak af. En die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? En 'n mond is aan hom gegee wat groot woorde godslasteringe uitspreek, en aan hom is mag gegee om dit 42 maande lank te doen. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Nou onthou, ek het net vir julle Daniël 8 gelees, wat gewys het, dit gaan teen die hoogste spreek. Dit moet al vir julle die leidraad gee, dat ons praat van dieselfde koninkryk. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. As iemand 'n oor het, laat hom hoor. As iemand kruisgevangenes maak, gaan hy 'n kruisgevangenskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die lydsaamheid en die geloof van die heiliges. Nou, vanaf vers 11 praat hy van 'n tweede dier. En as ons kyk vandag na 'n koninkryk wat die grootste gesag uitoefen in die wêreld, wie sal dit wees? Amerika. Dis wat ek julle sê, of julle grondwet sê, die tweede dier is Amerika. Hy het 2 horings, is politieke mag, maar hy is soos 'n lam en praat soos 'n draak. Hy praat soos 'n lam. Nee, hy het 2 horings van 'n lam en hy praat soos 'n draak. Nou die lam horings wat hy het, Amerika is 'n protestante land.
gewees. So ook iets wat ons in 'n verdere lesing en dieper gaan, maar is nodig vir julle om dit nou al te weet vir dit wat ons mee gaan aangaan. Hierdie dier wat uit die see uit opkom, wat stel die see of water simbolies voor? Wie sê die Bybel vir ons, Openbaring 17 vers 15, die waters wat jy gesien het, is volke, en menigtes, en nasies, en tale. Selfde woorde wat gebruik word by die aanbidding van die beeld in die eerste plek by Daniël, nee. Maar, let op dat dit die engel is, wat vir ons sê wie dit is. Weet so 'n paar jaar terug, sit ons by die huis, en daar was 'n predikant gewees, of 'n persoon wat evangelisasie gedoen het, en hy het my vrou genader, en hy het vir haar gesê, hy het hierdie uitlegte van die Bybel, en die hare gebok in daai goed, en sy sê toe vir hom, maar hoor hierso, my man stel vreeslik belang daarin. Wil jy nie met hom kom gesels daaroor? En sy reël toe die ontmoeting, en hy kom na my toe, en hy kom sit in die sitkamer, en hy maak sy Bybel oop, en hy sê vir my, daai hare gebok, is nou hierdie situasie wat besig is om plaas te vind hierbo, en die konings wat Libanon en daar, ek sê vir hom, hoor ek net so, voordat ons verder gaan. Die Bybel sê, daai hare gebok is Griekeland. En ek kyk my so, en sê vir my, waar sien jy dit? Maak die Bybel oop, en ek sê vir hom, dit staan daar so, Daniël 8, en hy lees dit so, en hy kyk my so, en hy lees dit weer, en hy kyk my so, en hy maak toe, en hy gooi sy Bybel in sy sak, en hy staan op, en hy loop. Groet my nie, klim in sy kar, en hy jaag daar weg. Nou, toe is sy hele teorie weggegooi. Want onthou, dis nie vir ons om te sê wat die Bybel sê. Hier sê die Bybel wat die Bybel sê. Nou as dit menigte volke, menigtes en nasies en tale voorstel, dan het daai dier mos nou opgestaan uit die Babiloniese ryk wat Griekeland ingeneem het, deur Griekeland en Mede-Perse en al dit ingeneem is, want ons lees toch in Daniël 8, dat menigte nasies, volke en tale, as hulle die siters en die musiek hoor, hulle self moet neerbuig, is dit nie? So ons weet presies waar hierdie koninkryk opstaan. Die pausdom is uit gevestigde nasies uit ontstaan. Weet, net 'n sinnebeeld vir julle, voor ek dit gaan. As Daniël 'n horingkie gesien het, en hy sê in Daniël 8, hierdie horingkie het 'n mond gehad en hy kon spreek. En julle kyk vandag na die paus met sy mieter op, wat so bo opgaan met hierdie klein koppie en die groot hoed, sal dit nie vir julle sin maak dat Daniël dit as 'n horingkie sou aansien nie? Dit maak, daai prentjie pas sommer dadelik vir my in. Maar, ek sê vir julle prontuit, dit is hy, en daar's 'n rede hoekom ek dit doen. Wie gee die dier sy mag en sy posisie? Ons het dit reeds gelees in die Bybel, die draak het hom sy krag gegee en sy troon en groot mag. Wie is die draak? Die slang van ouds, die duiwel. En die hele wêreld het verwonder agter die dier aangegaan. Nou vir jou om verwonder agter hom aan te gaan, sal die hele wêreld 'n fisiese draak kan agtervolg, of moet hy hulle mislei op 'n punt om agter hom aan te gaan? Hy moet ons 'n misleiding ingee. Hy moet hulle lus maak om hom te volg. Die draak in Openbaring 12 is die duiwel wat werk deur die pauslike Rome. In Openbaring 12 kry ons die draak wat wag vir die seentjie om gebore te word, sodat hy hom kan doodmaak. Wat het gebeur? Vrou is in traan. En nou, daarsal, die draak wat voor hom wag, die draak het vir Rome gebruik om Jesus te wil doodmaak. Dit is in Romeinse beset wat Jesus gekruisig is. Dis wie hy gebruik het. Interessant.
Die draak is die slang, die duiwel. Dis 'n wêreldwye instansie. Katholiek beteken universeel. Vatikaan beteken Wat is die naam? Vatikaan, die Vatican. O, Staan vir the seat of the snake. Dis die setel van die slang. Hoeveel meer direk wil jy dit hê? Hoe ver verrykend is die invloed van die dier? Nou, toevallig staan die tyd wat hy aan bewind was, bekend as die donker eeue. Hoekom? Want die Bybel is 'n lig vir ons pad, 'n lamp vir ons voet. En in daai tydperk is as jy met die Bybel gevind was in jou hande, of in jou, is jy religieus gevoel, is jy doodgemaak, Paulus die 4de Bybel lees verbied. Weet, selfs Paul die 2de het erken dat die Romeinse kerk het meer Christene onskuldig gedood as enige ander instansie in die wêreld. Inteendeel, hy het hom voorgeneem om op 'n pelgrimsreis deur die wêreld te gaan. En hy is die godsdienstleier wat die meeste gereis het van almal om verskoning te vra daarvoor. Nou Rome het vir 1260 jaar presies geregeer. En in daardie tydperk het hulle soos 'n eysterhand alles vertrap wat in hulle pad gekom het. Alles geregeer, Christene vir die nuus gegooi, Christene verbrand. Hulle het regtig waar tot op die punt wat keiser Konstantin ingekom het en die Christene nodig gehad het om een van sy oorloë te beklei. Het hy 'n droom gehad die een aand van 'n kruis en hy het opgestaan en besef dat hy 'n kruis gaan moet gebruik om suksesvol te wees. En toe het hy die Christendom gewettig, dat hulle nie meer gedood moet word. En hy het 'n wetgewing uitgevaardig, en hy het self gesê dat hy tot bekering gekom het. Hy het sy hele soldate mag deur die Tigrisrivier laat loop, en gesê, hulle is nou gedoop. Hy het op hulle skilde en op hulle embleme die kruis geteken. Nou mense, die kruis is ook 'n teken vir die songod Horus, of die god van oorlog. So, hy het al hierdie heidene praktisyne nou vir Christen ingebring en vir die Jode 'n kerk en 'n sinagoge gebou en hulle het al daai heidense praktyke en simbole ingebring. En vandag waar ons staan in die kerke, het ons dit nooit regtig uitgevind. Dit is eintlik nog net so vermeng in ons. Daar sien julle vir Konstantin 'n kunstenaarsvoorstelling met sy ring waar hy die dekreet neergesit het, dat die Christene nie meer vervolg sal word. En die geskiedenis identifiseer hierdie dier. Die skuif van die keiser se hoofkwartier na Konstantinopel was 'n hartseer slag tot die hooggeplaastes van Rome. En gedurende daardie tyd, mens kon haar spoedige val voorspel. Maar die ontwikkeling van die kerk en die groeiende autoriteit van die biskop van Rome of die paus het daar nuwe lewe gegee. Het daar weer die hoofstad gemaak, hierdie keer die geestelike hoofstad van die bekende wêreld. Want dit kom uit Abbott's Romans History bladsy 236. Hoekom? Want Konstantin toe hy Rome verlaat, toe gee hy sy mag oor aan die pontiff. Toe stel hy hom aan bewind. Vir die opvolger van die Caesars, het die opvolgers van die paus van Rome geword. Toe Konstantin Rome verlaat, het hy sy autoriteit vir die paus gegee. Staan in Labianca, professor van geskiedenis, Universiteit van Rome. Nou mense, as ons kyk na skaakstel,
Jy het jou koning en jou koningin, wat staan langs hulle? Die biskop. Want in die donker eeue het 'n koning 'n biskop gehad wat hom gelei het bona fide die pas. As 'n koning gekroon geword het, wat het gebeur? Wie het hom gekroon? Die paus. Hy het daar die mag gehad om 'n koning aan te stel. 'n Mag wat God in die Bybel sê syne is. En die hele wêreld het verwonder agter die dier aangegaan. Openbaring 13 vers 3. As ons kyk, en daar's 'n klein videoklip wat ek nou gaan speel. Soos wat julle pas gesien het, hoeveel van die konings van die aarde, of die bekende presidente, het voor sy kus gekniel? Hoe het die kinders te kere gegaan toe die tooi inkom by hulle in? Die wêreld gaan mal raak. Weet die paus is, hulle het gereken, hy was 'n charismatiese persoon gewees. As hulle by hom gekom het, het hy daai aura van hom gehad, waar van die mense sê, hulle wou nog met hom gepraat het, met hulle by hom kom, toe was hulle so oorweldig net deur sy teenwoordigheid, dat hulle nie woorde kon uitkry. Die hele wêreld verwonderd agter die dier. En aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. Julle het gesien hoe hy hulle vasgevang het. Weet, dit is 'n bo-natuurlike krag om hulle daai mate van euforia te laat beleef. Wat kom uit die mond van die dier? En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Tweede Tessalonisense 2 vers 4, en die teestaande wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Mense, waar is die tempel van God vandag? Korintiërs 3 vers 16 sê, dis ons. 6 vers 19 beamoed dit. Ons is die liggaam, die tempel van God. Hierdie persoon gaan fisies oor volke, nasies, tale staan, nie die fisiese tempel van God soos wat hy in Jerusalem is nie. Daar's mense wat glo dat daai tempel weer herbou gaan word. Met respek, ek stem nie saam. Daardie tempel sal nie herbou word op hierdie aarde nie. Hy is besig om herbou te word in die hemel. Die nuwe een wat Jesus saam met ons gaan terugbring, sodat ons in die vorige lesings gesien het. Maar hy gaan wel oor die mense sit, dat hulle hom gaan sien as 'n God, dat hy homself gaan sien as 'n God. Johannes 10 vers 33 sê, die Jode antwoord hom en sê, dit is nie oor 'n goeie werk dat ons hier stenig nie, maar oor godslastering, en omdat u wat 'n mens is, u self God maak. Wat sê die Bybel, wat is laster? Om jouself God te maak. Hulle praat hierso met Jesus, net voordat hulle hom wou stenig. Nou, Paul die Derdtiende sê, we hold upon this earth the place of God Almighty. Dis 'n paar punte wat ek julle wil oprig. As die Here sê in sy gebooie, ons mag nie standbeelde aanbid nie. Wat moet jy wees om te kan sê ons mag?
mos hoor as God. Nou die Rooms-Katholieke sisteem, nie die mense nie, die sisteem regverdig aanbidding van standbeelde. As jy die Bybel lees, sê hy vir jou, daar's hoeveel weë na God toe? Een. Net een. Daar's hoeveel mense wat nie gesondig het? Almal het gesondig, behalwe Jesus Christus. Die Rooms-Katholieke sisteem sê, dat Moeder Maria ook nie gesondig het. En dat sy ook 'n mediator is, of 'n medium waardeur jy kan na God toe gaan. Dis nog een wat ingeplaas word. Mense, hulle gaan baie verder as dit. Dit terug, Bybel sê, Lukas 5 vers 21, en die skrifgeleerdes en die fariseërs het begin redeneer en sê, wie is hy wat so godslasterlik praat? Wie kan sondes vergewe behalwe God alleen? Wie praat hulle van Jesus? Nou ons weet Jesus is God, maar op aarde was hy ten volle mens gewees. Hy het 'n deel van sy godheid nagelaat. Soveel so dat God is alomteenwoordig en hy kan alles hoor, hy kan alles sien, hy kan alles beleef. Ons verstaan nie hoe dit werk nie. Jesus op daai stadium het nie daardie mag gehad nie. So hy het nie geloop met al hierdie gedagtes en punte wat in sy kop maal. Maar kyk wat sê die Rooms-Katholieke Kerk. God homself is verplig om te hou by die oordele van sy priesters, en ook om te verskoon of nie te verskoon nie, volgens wat hulle gedoen het. Nou, sy priesters, hulle praat van die Rooms-Katholieke Kerk, of om absolutie te gee, die oordeel van die priesters is van krag, en God moet daarby hou. Wat is groter laster as dit? Net of julle gesê, waar plaas hulle self? Moet hulle self bo God plaas, om dit wat God ingestel het, weg te kan neem. Dit staan in Dignities and Duties of the Priest, bladsy 12 en bladsy 27. Dit is wat die Bybel sê, laster is. Nou kyk, ons het 'n wêreldse verstaan van laster vandag, wat nie regtig strook hiermee nie. So ons moet gaan met wat die Bybel sê. Hoe lank sal hierdie eerste dier regeer? Nou Openbaring 13 vers 5 sê, aan hom is mag gegee om die 42 maande lank te doen. Nou, ons praat hier van 'n Joodse tydperk, ons praat van 'n Jood wat dit geskryf het in sy tydperk. En die Jode se maande is 30 dae. Nou as jy 30 dae vat, 42 maande, is dit 1260 dae. Ons het op 'n vorige geleentheid gesien dat hy 'n dag is 'n jaar in profesie. So is dit 1260 jaar. Wat gebeur met die dier na die 42 maande? Wie sê die Bybel vir ons? En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelike wond was. En sy dodelike wond is genees. En die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. Die wettige erkenning van die pause op 'n oppergesag begin in 538 na Christus. Toe daar 'n besluit deur die keiser Justinian, wat die biskop van Rome die hoof maar oor alle kerke en die bepaler van doktrine en die korrigeerder van ketters gemaak is. So hy is as hoof ingestel en hy het sy mag ontvang 538 na Christus. Vigelus het op die pauselike troon bestyg 538 na Christus onder die militêre beskerming van Belisarius, History of the Christian Church, volume 3, bladsy 327. Nou, Bybel sê Esekiel 4 vers 6, vir elke jaar lê ek jou een dag op. 42 maande, 1260 jaar. As jy 1260 jaar bytel by 538, dan kom jy by 1700
1498 na Christus, 1260 jaar, 1260 dae. Nou daar moet dan iets gebeur in hierdie tydperk, of op daardie tydperk, om vir ons te laat sin maak van ons verhaal, hoe dan nie? Ken julle die voorstelling van die persoon op die skerm? Dis Napoleon. Napoleon het gereken, hy is groter as die paus. In 1798 bestuur hy sy generaal Deur uit om die paus gevangene te neem en hom in die tronk te gaan gooi met die sê dat hy is groter en sterker as die paus. Die paus gaan hom nie kroon as koning nie, hy sal dit self doen. En so het die paus 'n dodelike wond ontvang. Paus se mag was gebreek. In 1798 het hy Deur Rome binne gegaan en die pauslike regering afgestaaf en 'n sekulêre een opgestel, die Encyclopedia Americana 1941 edisie. Maar in Februarie, die 11de Februarie 1929 staan hierdie hoofopskrif in die San Francisco Chronicle. Mussolini and Gaspari signed historic Roman pact. The Roman question tonight was a thing of the past, and the Vatican was at peace with Italy. In affliction, the autographs to the memorable document healing the wound. Extreme cordiality was displayed on both sides. San Francisco Chronicle, 11de Februarie 1929. En die paus is terug in sy maag. En selfs die koerante erkende, dat hulle sê, die wond het genees. Ons lees in Openbaring 13, lyk asof hy dodelik gewond was, maar die wond het genees. En pauslike Rome en Amerika het weer oor die see hande gevat. Met protestantisme minder as 14 jaar terug. Sy dodelike wond is genees en die hele wêreld het hom verwonder gevolg. Openbaring 13 vers 3. Onthou julle die video wat ek julle gewys het? Die pausdom het werklik wêreldwye invloed. As jy hom gaan besoek, is jou kleredrag altyd swart. Want hy is die God op aarde, die rein man. Is die diere geestelike leier? Vraag 11. Maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. Wat doen die dier met die heiliges? Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En ongelukkig weet ons van hoeveel heiliges die pauslike mag of Rome oorwin en verbrand het. Maar ons weet ook dat daardie persone hulle beloning sal ontvang. Is daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. Johannes 16 vers 2. Aan wie het Paulus gedink bewys hy 'n diens om Stefanus te stenig? Hy het gedink hy doen dit namens God. En hierdie punt moet julle nie miskyk nie. Ons behandel môre aan die merk van Kain. Nou Kain en Abel het al twee geoffer na wat God doen. Hulle het al twee dieselfde God aanbid en geoffer vir dieselfde God. Maar die een volgens wat hy wou en die ander een volgens wat God gesê het. So die aanbiddingsmediums, en onthou Matteus 24 vers 5 sê, gaan baie mislei. Die Britse geskiedkundige W.M. Edward Lecky skryf, die kerk van Rome het meer onskuldige bloed wat vloei as enige ander instansie wat ooit bestaan het onder die mensdom. Sal nie bevraagd word dat deur enige protestant wat 'n kenner van geskiedenis is nie, The History of the Rise of the Spirit of Rationalism in Europe, volume 2, page 42. Ja, hulle het al die mense
As jy Rome toe gaan, steek hulle dit nie weg nie. Hulle gaan vir jou die dungeons wys, hulle gaan vir julle die tronke, die materiaal waarmee hulle die mense gemartel het. Elke persoon wat nie wil glo soos hulle wil glo nie. Die mense, ons dink dat verdagse instansie lyk dit nie asof dit moontlik is dat een mag soveel mag oor mense gaan hê nie. Dit is nog steeds menslikheid. Maar ek wil vir julle sê, in my jaar toe ek kontaksport begin het, boks was 'n gentleman's game. Dit was 'n skoon sport. Dit was nie vol kontak in oosterse was nie toegelaat nie. Dit was 'n ligte aanraak. Gesig was buite die kwessie. As ons vandag kyk na hierdie mixed martial arts binne die cage, het jy al gesien hoe lyk dit? Dis 'n bloederige affære waar jy die persoon uitslaan voordat jy uit die kruit uit kan, of die persoon moet oorgee, en die mense gaan mal daarop. Hoe het die gladiators in daardie tyd gelyk? Presies dieselfde, en die mense het mal daaroor aangegaan. Dit was hulle ontspanning op daai tyd gewees. Ons is klaar besig om terug te gaan na daardie natuurlike uitvloeisel wat toenemend boos is. Wat is die geheime nommer wat die dier identifiseer? Openbaring 13 vers 18 sê, sy getal is 666. Nou as jy na mense toe gaan en jy gaan praat oor 666, dan sê hulle dadelik vir jou, duiwel. My Bybel sê, dit is die getal van die dier. En die dier ontvang sy krag van die duiwel. So die dier is nie die duiwel. Maar 666 is nie sy kenmerk nie. Sy getal is 666. Wat is hierdie letters op die paus se kroon? En wat verteenwoordig dit? Wie die paus het, as hy ingelei word, het hy 3 dubbele kroon met hy opsit. Dit staan vir onder die hemel, bo die hemel, en op die aarde en bo die hemel, waaroor hy regeer. En op die kroon staan, die letters op die paus se kroon is, Vicarius Phillip Dei, wat Latyn is vir Vicarius van die Seun van God. Hy is in die plek van die Seun van God. Optie Christus, Antichrist. Asana Visitus, April 18, 1915. Nou, Latyn se letters het elkeen 'n numeriese waarde. En onthou die Bybel het gesê, die getal van sy naam is 666. So hulle doen dit self. As jy die getal van elke letter in Latyn vang, en jy tel hulle bymekaar, dan kom daardie getal van sy naam op 666. Hoeveel meer bewys wil 'n mens hê van wie dit is? Julle lesstudie het 'n nota en ekstra by. Ek gaan vir julle nooi om dit self te gaan studeer, self in te vul, en maak hierdie deel julle eie. Want een van die belangrikste aspekte van 'n oorlog is ken jou vyand. En van vanaand se lesing af gaan ons dit direk begin identifiseer. Kom ons by hoor. Liefde Hemelse Vader, wat 'n voorreg om al die kennis op hande te hê. Vader, met die wete dat U dit laat neerpen het, en wat ons vandag erken as die woord direk van U af. Dankie vir geleenthede soos hierdie, dat ons dit op 'n uitleg kan kry. Maar Vader, ek wil vra dat U deur middel van die Heilige Gees die leiding hiervan verder sal vat, by elkeen van ons, dat die studie nie sal ophou nie, maar dat ons werklik by die waarheid sal uitkom. My gebed in Jesus naam. Amen.